Papa's op pad, hy gaan nou stop bring. Papa, hy... Jan is gelukkig baie rats. Trap op hom, oom. Nee, man. Ja, om die want as hy hom op trap, was hy ook dood. Jy moet hom recht achter die kop, maar anders. Kan jy te stop? No. No. Kom, loop jy hier. Kijk hoe kwaad is hy, kijk hoe kwaad is hy. Doe maar oom Rian, ken sy story. Ek het hom maar net